Julle twee lyk awesome. Baie dankie. Dit is goed om julle so mooi te sien. Hè? Prys die Here daarvoor. Ja. Jan en Melanie, dit is 'n voorreg om vir julle in die huwelik te bevestig. Kom ons sluit die oë. Ons dierbare Vader in die hemel, Here, aan U die lof, die eer en die heerlikheid. Dankie Vader vir hierdie awesome dag, Here, waar ons in U teenwoordigheid kan verkeer om hierdie huweliks te bevestig, Here, 'n verbond wat deur U ingestel is, Vader, Here, en ons sal altyd moet onthou dat 'n huwelik is tussen drie persone, dis tussen God die Vader en dan die man en die vrou. En ek loof en ek prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Vriende en familie, my getuies, ons is vandag hier by mekaar om die liefde en die verbintenis tussen Jan en Melanie te vier. Hierdie seremonie is 'n viering van hulle liefde en 'n erkenning van die verbintenis wat hulle in mekaar gaan maak. Jan en Melanie, julle het mekaar gekies om saam deur die lewe te gaan. Hierdie is 'n belangrike stap in julle lewens en ons is hier om julle te ondersteun en te bemoedig. Ek gaan dit so kort as moontlik hou, want ek sien julle is so opgewonde om hier weg te kom. Jan, ek het jou van vergeet. Bredenkamp. Bredenkamp. Wat gaan jou van wees? Bredenkamp. Bredenkamp. Kom ons begin met die voordinge. Gee jou regterhand vir haar en haar regterhand vir jou. Die regter. Right. Hierdie is 'n sigbare simbool van julle verbintenis en die ondersteuning wat julle aan mekaar gaan bied. Regterhand is altyd die kraghand, né? En dit is hoe julle huwelik gaan wees, met krag. Jan, herhaal agter my aan. Ek, Jan, Ek, Jan, neem jou, Melanie, neem jou, Melanie, om my wettige vrou te wees. om my wettige vrou te wees. Ek beloof Ek beloof om jou lief te hê, om jou lief te hê, te respekteer te respekteer in goeie en slegte tye, in goeie en slegte tye, in gesondheid en siekte. in gesondheid en siekte, En ek beloof om jou altyd te ondersteun. en ek beloof jou altyd te ondersteun. Melanie, herhaal na my, agter my aan. Ek, Melanie, Ek, Melanie, neem jou, Jan, neem jou, Jan, om my wettige man te wees. om my wettige man te wees. Ek beloof om jou lief te hê Ek beloof om jou lief te hê en te respekteer en te respekteer in goeie en slegte tye, in goeie en slegte in tye, gesondheid en in siekte. in gesondheid en in siekte. En ek beloof om jou altyd te ondersteun. En ek beloof om jou altyd te ondersteun. Nou wil ek hê julle moet mekaar die ringe gee. Jan, neem die ring en plaas dit op Melanie se vinger en herhaal agter my aan. Nee, ek weet dit. Met hierdie ring Met hierdie ring gee ek jou my liefde gee ek jou my liefde en toewyding. en toewyding. Melanie, sit die ring op Jan se vinger en herhaal agter my aan. Met hierdie ring Met hierdie ring gee ek jou gee ek jou my liefde en toewyding. my liefde en toewyding. Mag die liefde wat julle vandag gesweer het in julle harte en lewens groei. Julle is nou wettig getroud. Mag julle saam 'n lewe van liefde en geluk hê. Ek gee vir julle Jan en Melanie Bredenkamp. Ek dink, Jan, jy het 'n awesome birthday present gekry. Dankie, dankie pastor. Dankie. Jy het 'n awesome birthday present. Jy het iets reg gekry wat net jy kon uitgefigure het. Dit maak die dae net makliker vir hom te onthou. Okay. So al is jy hoe oud, gaan jy nog altyd onthou vandag is jou troudag. Ja. O, oh, jy is al wat clever, hè? Amen. Amen. Baie geluk julle. Baie dankie. Baie. Baie dankie. Baie geluk, Alani. Baie geluk, Melanie. Dankie. Baie geluk, Jan. Dankie my vriend. Met plesier. Ek sal jou handtekening daar by die boek nodig hê, né? Gelukkig gelukkig. Dankie, dankie. Kan jou handtekening daar by die boek nodig hê, né? Ja, By die BV. alweer.